Nou goed, kom ons kyk nou wat gebeur met fiskale beleid in die goederemark en vergelyk dit met wat met fiskale beleid gebeur in die ESL model. Wat ons gaan doen is ons gaan die impak van 'n ekspansionistiese fiskale beleid vergelyk in die twee modelle. Nou kyk ons wat is die ooreenkomste en wat is die verskille. Nou ekspansionistiese fiskale beleid is of 'n stygings in owerheidsbesteding en of 'n daling in belasting. Ons gaan die voorbeeld van 'n toename in owerheidsbesteding gebruik. Nou kom ons veronderstel jy's dat owerheidsbesteding toeneem. So met ander woorde daar word meer bestee deur die owerheid, koop meer goedere en dienste aan, die totale vraag aan die ekonomie styg. En die goederemark verskuif die vraag krommer opwaarts en die verandering hier is gelyk aan die verandering in die owerheidsbesteding. Dan gebeur dit dat die totale vraag styg en so ook die vlak van produksie. Onthou in die model in beide modelle bepaal die vraag na goedere die vlak van produksie en hier vind 'n vermenigvuldigingsproses plaas. En as ons na die diagram kyk, kan ons sien die verandering in inkome is die vermenigvuldiger maal die verandering in owerheidsbesteding. So dit is wat in die goederemark model gebeur. Ons kyk wat gebeur in die ESL model. Die stappe is dieselfde, daar's 'n toename in owerheidsbesteding, daar's 'n verhoging in die vraag na goedere en daar's 'n verhoging in die vlak van produksie. In hierdie model verskuif die IS kromme na regs en daar sien ons die toename in inkome. Maar wat in die model dan gebeur omdat ons 'n finansiële mark het? Sien ons dat in die finansiële mark lei die stygings in produksie tot 'n toename in die vraag na goedere en 'n toename in die rentekoers. En hier is dan die toename in die rentekoers. Nou wat nou gebeur is, soos ons weet, as die rentekoers styg, dan daal investeringsbesteding. Maar ons weet ook wanneer inkome styg, dan styg investeringsbesteding. So ons is soort van onseker wat is die finale effek op investeringsbesteding. So as ons kyk na die twee modelle in terme van die vraag na goedere, onthou die vraag na goedere bepaal die vlak van produksie. Sien ons in die geval is verbruiksbesteding hoër. Verbruiksbesteding is hoër want inkome is hoër. Plus investering. Nou investering in die model is autonoom. So hy bly dieselfde. Dit word deur eksogene faktore bepaal. Plus owerheidsbesteding wat hoër is. En dit is ons het 'n aanname hier gemaak. Ons begin het om te sê daar's 'n stygings in owerheidsbesteding. In terme van die ESL model sien ons dat ons het 'n hoër verbruiksbesteding, daar's 'n toename in inkome, so verbruik neem toe. Plus daar's 'n verandering in investering, maar ons is nie heeltemal seker wat is die finale effek nie en ons het dat daar is 'n toename in owerheidsbesteding. So in beide gevalle is daar 'n toename in die vlak van produksie, maar in die geval styg die rentekoers en is daar ook 'n verandering in investering.